Ik kon vieren, nou blij ho, maar hier is van
firli sare pasano sigetame madil fakhir le sare pasano dare jena kariya fakhlini ye fakhir le sare pasano dare jena ye fakhlini laisa moy ya ons lewe in die laaste dae luister aan baie dinge sal gebeur maar ons sal by mekaar moet staan om die Bybel lei te dryf om ons lewe die lewe wat my beteken van hey hello sodat jy God kan gaan om jou lewe in te maak wat hierdie gevaar hierdie as al ons vasstaan Any one of the leaders.